Ons maak ons Bybels oop by 2 Korintiërs hoofstuk 8. Die tweede brief van die Korintiërs. Die 8ste hoofstuk. Die brief is geskrywe deur die apostel Paulus. En in hierdie gedeelte van die brief handel dit oor werksaamhede aan gemeentes, en besonder die gemeentes in Judea, waarvan ons leer ken het in Handelinge ook, dat in Jerusalem die arm weduwees versorg moet word. Iets in daardie lyn vind steeds plaas, en die kerk van Jesus Christus oor 'n wye streek is besig met belangrike werk. In 2 Korintiërs 8, ons lees saam vanaf vers 1. En ons maak julle bekend, broeders, die genade van God, wat aan die gemeentes van Macedonië geskenk is, dat onder baie beproeving deur verdrukking hulle oorvloedige blydskap by hulle diepe armoede oorvloedig was in hulle ryke milddadigheid. Want hulle was na vermoë, ek betuig dit, ja, bo vermoë gewillig, en het ons met groot aandrang gesmeek, dat ons hulle gawe en hulle deel in die diensbetoning aan die heiliges moet ontvang, en het nie alleen gedoen soos ons verwag het nie, maar het hulle self eers aan die Here gegee, en toe aan ons deur die wil van God, sodat ons Titus versoek het, dat hy net soos hy tevore begin het, ook so ook by julle nog hierdie liefdedaad moet volbring. Maar soos julle in alles oorvloedig is, in geloof en woord en kennis en alle ywer en in julle liefde vir ons, sorg dat julle ook in hierdie liefdedaad oorvloedig is. Ek sê dit nie as 'n bevel nie, maar om deur die ywer van ander ook die egtheid van julle liefde op die proef te stel. Want julle ken die genade van onze Here Jesus Christus, dat hy, alhoewel hy ryk was, ter wille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. En ek gee in hierdie saak my oordeel, want dit is voordelig vir julle, omdat julle al reeds 'n jaar gelede begin het, nie alleen om te doen nie, maar ook om te wil. Maar voltooi nou die daad ook, sodat net soos die bereidheid om te wil daar was, so ook die voltooiing kan wees uit wat julle besit. Want as die bereidwilligheid daar is, is dit wel gevallig volgens wat iemand besit, nie volgens wat hy nie besit nie. Want ek bedoel nie dat daar vir ander verligting moet wees en vir julle verdrukking nie, maar dat volgens gelykheid julle oorvloed in hierdie tyd hulle gebrek kan aanvul, sodat ook hulle oorvloed julle gebrek kan aanvul en daar gelykheid kan wees. Soos geskrywe is, hy wat baie gehad het, het nie te veel gehad nie, en hy wat weinig gehad het, het nie te min gehad nie. Geliefd is aan ons Here Jesus Christus, eerste boodskap in 'n reeks van verskeie boodskappe oor die werk van die Heilige Gees, begin met die saak van die bewarende werk van die Gees van God. Die bewarende werk van die Gees van God. Armoede. Armoede is nie 'n vreemde verskynsel vir die kerk van Jesus Christus nie. Om swaar te trek finansieel is nie 'n sonde nie, maar is deel van ons lewe. Die kerk van Jesus Christus is bekend daarmee, soos vroeër genoem. Lees ons in Handelinge in besonder dat die 6ste hoofstuk daaroor gaan, dat die diakens gekies moet word om te help met die versorging van die armes in Jerusalem. Hulle is op daardie stadium meestal die weduwees. En die weduwees het verarm, omdat hulle huweliksband hulle aan die lewe gehou het. In die antieke wêreld was dit so, dat 'n vrou wat haar man verloor aan die dood,
nie meer vir haarself kon sorg nie, want die vrou was nie toegelaat om 'n werk te doen nie, net die mans was toegelaat. En so het gebeur dat as jy 'n weduwee geword het, jou familie na jou moes omsien. En as daar nie familie was nie, het jy verarm. En jou toestand was een van 'n krisis, en daarom het die huisgesin, wat die naaste aan jou was, jou broeders en jou susters, jou dan help versorg. En daarom het die gemeente dan die las oorgeneem om die weduwees na hulle te kyk. En daarom is dit nie vreemd dat daar wel versorging was vir die armes nie. En daarom is dit vandag nog steeds deel van die kerk van Jesus Christus dat ons 'n barmhartigheidsversorging het. En die woord barmhartigheid beteken sag van hart. En as ons dit in ons diakonale werk as gemeente van Jesus Christus raak sien, dan sien ons barmhartigheid deur die hart wat sag word vir 'n ander. En hoe ons dan ons hart uitstort in die nood van 'n ander. En dis waaroor dit in hierdie gedeelte gaan. Wanneer Paulus aan die gemeente in Korinthe skryf, en dis in die Griekse wêreld, dan sê hy, ek maak julle bekend, dat julle onder beproeving en onder verdrukking oorvloedige blydskap kan hê, want daar was milddadigheid. In vers 3 lees ons dat daar was gegee, en dan word hier die getuienis geopper wat Paulus aan die gemeente in Korinthe uitstort. Hy sê vir hulle, want hulle was na vermoë, ek betuig dit, ja, bo vermoë gewillig. Wat al een saak is wat die mens daarmee baie sukkel, is dit om na 'n ander te kan kyk en dan om te gee vir die leed of die nood van 'n ander. As ons in die wet van die Here lees in die samenvatting wat ons weer vanoggend al geluister het, dat jy jou naaste moet lief hê soos jouself, dan word in die samenvatting van die wet daar die liefde tot jouself iets gestel as 'n standaard. Want daar is onder geen omstandighede 'n gebrek aan vermoë om na jouself beter om te sien as na 'n ander. Ons sien by moeders 'n opofferende kultuur dat hulle kinders versorg en baie keer as daar 'n bietjie min is, dan sal die moeder sê ek het genoeg gehad, jy kan my deel kry. Baie van ons helde geskiedenis wys daarop dat die moeders hulle self laat verhonger het, hulle self selfs amper laat sterf het in die poging om hulle kinders beter te versorg as vir hulle self. Wanneer 'n opofferende liefde uitgestraal word in die versorging van 'n ander, dan word jy ingedoen sodat 'n ander kan lewe. En ons sien dit amper by uitstek by moeders meer as by enigiemand anders. Hoekom? Want die behoud van lewe van 'n moeder tot 'n kind is van die sterkste drange wat daar is in die versorging van hierdie wêreld. En daarom is die gesin altyd meer geborge, altyd meer versorg, altyd meer opgepas as enige ander deel van die wêreld. En wanneer ons met gebroke gesinne te doen het, dan kyk ons na die gebrokenheid van die gesin en ons begin sien hoe die wêreld swaar trek waar daar gebrokenheid is. Want die gesinseenheid hou lewe aan mekaar. Ons sien dit raak in die wêreld. En daarom is die vreemde model wat gegee word vir die kerk van Jesus Christus, dat jy begin in die huis met jou versorging. Dat jy begin daar waar die liefde amper meer natuurlik kom as in enige ander plek. En dan is dit nog steeds 'n wonderwerk. As die huisgesin 100% goed versorg is en almal na almal se leed omsien. Want geliefdes by nature is ons geneig om onsself meer lief te hê as enigiemand anders. Om onsself eerder te versorg as iemand anders. En selfs in ons huisgesin sal dit wees dat die een na hulle self meer kyk as na die maat. Meer sal kyk as na die kinders.
En is in hierdie eenheid waar die Geest van Godse werk so sterk sigbaar word. Wanneer ek na anderse belang meer sal kyk as na my eie. En is waar die Geest van Godse werk bewarend word. Wanneer die Geest ons bewaar teen onszelf. Want ons sal onszelf vernietig. Net omdat ons meer kyk na onszelf as na ander. En ons sal die gesinseenheid skade doen. En as vers 3 lees, hulle was na vermoe, ek betuig dit, ja, boe vermoe gewillig. Wanneer die gawes by mekaar gemaak is vir die gelowiges in Judea, in gemeentes oor 'n groot streek, en hierdie is 'n streek ver weg van Jerusalem af, en in Paulus' sendingsreise en in sy werk met hierdie gemeentes wat gevestig is, word die saak van gee van mekaar om sterk beklemtoon. Ryk uit na ander gemeentes waar daar swaar gekry word en hulle nie noodwendig die finansiële vermoë het nie. Dan word gawes by mekaar gemaak en 'n geldjie word gestuur. Paulus getuig van hierdie geldjie wat by mekaar gemaak is bo vermoë. Opofferend is daar geskenk sodat daar lewe kon wees vir die noodlydendes. En nou is die huisgesin veel groter. Dis nie net vir die huisgesin waar jy die nood kan sien nie. Dis nie net vir die gemeente waar die nood dalk sigbaar was nie, maar dis daar ver waar jy nie kon sien nie, waar die groter huisgesin van God onder die gelowiges onder mekaar sorg vir mekaar. Die kerk van Jesus Christus het 'n dinamiese stelsel van barmhartigheid. Waar die kern van hierdie barmhartigheidsversorging die versorgende hart van Christus moet wees. Titus word die persoon wat die gelde sou ontvang en dit sou gaan aflewer. Hy word die man wat gestuur word. Ons ken die naam Titus van die brief Titus waar Paulus hom as 'n werktuig gebruik op die eiland Kreta. Titus is die evangelis, een wat bedien. Die barmhartigheid van God word nie versprei sonder die evangelie nie. Die barmhartigheid van God is 'n Christus gesentreerde bedieningsstelsel. En so het dit gewerk in die eerste eeu. So is dit gevestig voor die eerste eeu in die dae van Israel. Wanneer die huisgenote van God versorg was en daar gekeer was dat Israel sou verarm, want ons moes na mekaar kyk, families moes na mekaar kyk, die huisgenote van Israel moes mekaar versorg, dis nie 'n nuwe beginsel nie. Want die huisgenote van Christus, die huisgesin van die Here, Ou en Nuwe Testament, na die Here kyk, is die versorging in Christus. Sigbaar en duidelik. Die rede vir hierdie versorging word gegee in vers 9. Waarom sou jy opofferend leef vir iemand anders? Waarom sou gawes van 'n gemeente sê maar in Korinthe of enige ander deel van die Griekse wêreld aan 'n ander gemeente gestuur moet word weens 'n nood wat heers? Waarom? Oor ons hoe gawes oor ons so goed is, of oor ons naam op 'n lys soek van skenkers. Soek ons die eer daarvan? Waarom sou ons dit doen? Oor wie moet dit gaan? Vers 9 gee vir ons 'n rede vir die barmhartigheidsversorging en die ingesteldheid van die Christen, die werking van die Gees, oor waarom ek dit sou doen. Want die geld kan net sowel in die gemeente bly en dien vir projekte in ons eie gemeente. Waarom enigszins 'n geldjie vat en stuur vir iemand anders? Want hier by ons is daar geen leed, geen krisis, geen broodsgebrek, geen emosionele barmhartigheid of enige fisiese barmhartigheid is nodig nie. Ons kan die geld net sowel hier los en wag tot daar iets is wat gebeur. Maar waarom? Weier kyk. Vers 9. Want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus. Julle ken die genade. Julle weet wie Christus is.
Weet julle? Weet julle van waar hy gekom het? Ken julle die raadsplan van God, die grootheid van God en die feit dat hy moes kom? En die rede daarvoor? Julle ken dit mos, né? Sê hy aan die gemeente, wat al reeds 'n brief ontvang het, waarin hierdie saak in baie besonderheid verduidelik is. Dit is 'n genade saak dat Jesus gekom het. Ons weet dat hy ryk, alhoewel hy ryk was. In Filippense 2 vanaf vers 5 tot 11 hoor ons hier dieselfde argumentatie, die kan het daar ook lees. Dit staan bekend as een van die plekke in die skrif waar die vernedering van Christus vir ons duidelijk gestel is. Daar lees ons die woorde, alhoewel hy gelijk aan God was. Nou wat is rijkdom anders as dat jy alles besit? Dat jy geen gebrek aan enige iets het nie. Dat jy al die mag in die ganse wereld in jou hande het. Filippense 2 stel dit duidelik in vers 5. Hy wat aan God gelijk was, hier staan dit, dat hy ryk was. Hy was die een met alles. En hy het opgegee om in die gestalte van 'n dienskneg neer te daal na hierdie aarde. Gebore te word nie in 'n paleis nie, maar in 'n stal. Te gaan lewe nie in Jerusalem nie, maar in Nazareth, Galilea, 'n agterlike area. 'N plek waarin jy geen status het nie, want jy is 'n Galileese man. Alhoewel hy al die status van Godheid het, na sy menslike natuur het hy die dienskneg gestalte aangeneem. Alhoewel hy ryk was, staan hier in vers 9, terwille van julle, het hy terwille van julle arm geword. Hy het die kleed van 'n Galileese man aangetrek. Hy het homself van die leefstyl van 'n Galileese man bevind. Hy het die armes en die noodlydendes bedien. Hy het saam met tollenaars en sondaars geëet. Hy het gesê hy kom vir die siekes en die swakkes. Hy het gekom om te red wat verlore was. Hy het gekom om op te rig wat te neergedruk was. Hy het gekom om die lewe te gee vir die wat hoop verloor het. En die barmhartigheid van God kom bedien aan almal. Wanneer die almagtige God in sy grootheid tot die leed van elkeen omsien, hierdie barmhartigheid van God sigbaar geword in hierdie wêreld. En tog sien almal dit nie raak nie. Want die Gees van God maak dit nog nie duidelik vir almal nie. En almal het nie die wil om te gaan doen wat gedoen moet word nie. En dis waar die wonderwerk van die Gees van God in die lewens van mense, veral in die kerk van Jesus Christus, wat 'n sigbaar making van hierdie grootsheid van Jesus in die lewens van mense sigbaar kom maak. En so omarm hy elkeen wat noodlydend is. En sy rykdom word geskenk. Ons staan verder geskrywe in vers 9, sodat jy deur sy armoede ryk kan word. Want in sy vernedering het hy homself verneder tot die kruis, om te gee die prys wat niemand op aarde kan gee nie, om te gee die oorwinning wat niemand op aarde kon gee nie, om te gee die plek wat niemand kon berei nie. In sy tyd net voor sy kruising in Johannes 14 tot 16 lees ons dat Christus sê, ek gaan van julle weg. Maar ek laat julle nie alleen nie. Ek gaan om vir julle plek te berei, dat daar vir julle plek sal wees.
Maar ek laat julle nie alleen soos weeskinders nie. Die Gees sal kom en hy sal altyd by julle wees. En vir 'n noodlydende om die nabyheid van Christus te hê, is troos, is bemoediging. Wanneer niemand by jou kan kom nie, en wanneer jy huil en seer het en swaar trek, het sy finansieel of nie met finansies nie, maar dat ek alleen is en beproeving ervaar. En die Gees van God jou die rus gee ten spyte van jou verskriklike omstandighede. Dan is dit die Gees van God wat bewaar. Is die Gees van God wat bewaar. Vir die gemeente word die bemoediging verder uitgestryk, uitgegee en gevoer tot op die einde. Wanneer in die laaste gedeelte van hierdie geleese gedeelte van vers 10 sê, dankie dat julle hier die voorbeeld van Christus het, waar hy volëindig het wat hy kom doen het. Ons taak op aarde is een van ewigheidswaarde. Ons is op aarde besig met die tyd wat ons geleen is vir hierdie wêreld, die tyd wat ons geleen is om iets te kan doen in hierdie wêreld, om 'n lig in iemand se lewe te kan word, in die tyd wat ons daarvoor gegun word. Ons word herinner aan die vermoëns wat die wêreld van moes kennis neem van God. Want wanneer die wêreld vir jou sê, jy het niks nie, dan word die vraag gevra, maar wie besit alles? Ons word op nie herinner aan twee stukkies in die geskiedenis van God se voorsienigheid. Wanneer Judea swaar kry en die geld nou uit 'n ander deel van die wêreld kom, word ons herinner aan wat al reeds gebeur het lank terug in die geskiedenis. En Israel, die Ou Testamentiese kerk van Christus, het al reeds die ontvanger geword van dit. En daarom wanneer die Nuwe Testamentiese kerk van Jesus Christus dit hoor, kan ons bemoedig word met waar sal ons hulp vandaan kom? Die Psalm sê ons hulp is van die Here. Ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Met ander woorde gemaak het, in plek gestel het en nog steeds voorsien. Hoe doen hy dit? Twee voorbeelde word gegee in die Ou Testamentiese geskiedenis. Ons ken die bekende 10de plaag, die dood van die eersgeborenes. Ons ken die paaslam wat geslag is, die bloed wat in die mure geverf was. Sodat daar die bloed die redding kon wees. Ons weet dat na daardie nag van dood, Israel uit Egipte uit weggejaag is. Gaan! Ons weet niemand het gesterf in Israel nie. Maar alreeds in Genesis 15 is aan Abraham beloof. Israel sal verlos word. Jou nageslag sal verlos word uit die plek van slavernij. En dan lees ons daar 'n versie wat mens maklik mislees. En hulle sal die een beroof wat hulle as slawe gehou het. Jy lees dan verder in Exodus 12. Wanneer Israel uittrek, vra hulle vir die Egiptenare, gee vir ons goed, silwer en goud en ander materiaal. En as ons die vraag later moet vra, waar kry Israel die materiaal om die tabernakel op te rig? Dan is die antwoord gegee. Die Here het gesorg dat die Egiptenare rykdom en gawes aan Israel wat verarm het, gee. Sodat hulle die godsdienstige inhoud van Israel kon opbou en kon bly lewe. Die Here het voorsien dat die magtigste ryk van die destyds bekende wêreld finansier het dat Israel kon trek. En dan lees ons later in die geskiedenis wanneer die ballingskap plaasvind, in 70 jaar van ballingskap sorg dat Babylonië Israel wegvoer. En in die laaste koning wat ons van lees in Daniël 6, koning Darius, dat koning Darius na sy dood 'n opvolger het op die troon, 'n man met die naam van Kores, dat hy in Esra 1 uitvaardig en sê,
Gaan huis toe. Gaan terug. Gaan terug naar Jeruzalem. Gaan bou die tempel. En herbou die mure. Persië sal daarvoor betaal. Persië sou die rekening van uitgawes dra vir die goedere, hulle sal die goedere voorsien, hulle sal daarvoor betaal, en Jeruzalem sal herbou word, op rekening van die Persiese koninkryk. En God vat die geld van die rijkste deel van die wereld op daar die stadium, maar dit is nie meer in Egiptese hande nie, nou is dit in Persiese hande, en die Persiese koninkryk financier die project. Wie het beheer oor die wereld? Die moonthede of die God van hierdie wereld? Die almag lê reeds daar. So wanneer die Here weet, in Griekenland is daar geld vir Judea. En hy het die mechanisme in plek gestel, dat die kerk van Jesus Christus met een barmhartige hart, een gesindheid van Christus, die werk sal volvoer. Dan volvoer ons die werk. Ons luister na mekaar se nood, luister na mekaar se krisis, en ons gee wat ons kan. En dis die laaste beginsel, wat hierdie skrifgedeelte in ons bied. Hou aan met die werk. Ons lees hier, alreeds een jaar gelede het julle begin. Was nie een vinnige project nie. Was nie iets wat gegou uitgedink is, en het ons het een slaps gedoen en daar is het voorbij nie. Ons het geweet van die krisis, en ons het bykies vir bykies gewerk, en ons het by mekaar gemaakt en gestuur. En dan, vers 12 tot 15. Want as die bereidwilligheid daar is, is het welgevallig volgens wat iemand besit, nie volgens wat hy nie besit nie. Vers 13, want ek bedoel nie dat daar vir ander verligting moet wees en vir julle verdrukking nie. Wanneer ons die barmhartigheid van Christus verdeel, wanneer ons aan iemand iets gee, en iets wat ons baie raakloop, is die saak van bedelaars. Ons leven in een land wat arm is, waarvan armoede een groot saak is, waarvan die mense om ons baie keer zwaar trek, en iemand klop in jou kaarse venster, en sê asseblief, het jy nie vir my R5 nie. Jammer, ek het nie kontant by my nie. Partykeer het ek, en dan sê ek, jammer, ek het nie kontant by my nie, want ek het nie vir almal R5 nie. Ek kom by die punt waar ek by elke plek waar ek stop vir iemand iets moet gee, en ek het dit nie meer nie. En my gewete begin my pla. Die beginsel op die skrif hier stel is dit. Wanneer jy gee, gee jy soveel jy het, maar nie tot jou leed nie. Wanneer die kerk van Jesus Christus gee, gee ons in wat ons het, maar nie soveel dat ons oorgang in die proces van verdrukking nie. Jy gee dus nie meer as wat jou beursie kan dra nie. Wanneer Ananias en Safira eiendom verkoop, verkoop hulle eiendom nie tot hulle leed nie. Soos ander wat eiendom gehad het om te kon verkoop, het hulle verkoop, maar allemaal moes bly lewe. Jy gee soveel jy kan, maar nie tot jou leed nie, want as die versorger nie meer kan versorg nie, en die versorger word versorg, het ons een krisis. As die versorger in leed begin verkeer as gevolg van sy gee, het ons een krisis. Wanneer jou begroting oorskry, en jy nader op die lys van versorging moet kom, hoe jy probeer help, het jy jouself oorspeel. Dis nie Bybels nie. Vers 14, maar volgens gelykheid moet jylle oorvloed in hierdie tyd hulle gebrek aanvul. Oorvloed moet gebrek aanvul, so dat hulle oorvloed jylle gebrek kan aanvul en daar gelykheid kan wees. Vandag het ons meer en ons kan gee, môre het ons minder en ons kan ontvang. Maar nergens mag ons in die proces kom waar die gelykheid versteur word nie. Vir ons kinders, een weegskaal, ons sien nie meer baie weegskale nie. Een weegskaal werk so, hy is gebalanceerd as al twee kante evenveel gewig dra. Een weegskaal wat een laagtepunt aan die een kant bereik, het te veel gewig en die ander kant het te min.
Die ligte gewiggie gaan altijd op. En die geligte wiggie sal, soos in 'n skool, hulle hand opsteek en vraag, kan julle ons help? Kan julle sien, ons het hulp nodig? Dis ongebalanceerd. En dis daar waar ons die gewiggie moet plaas in die hand van die een wat vraag tot gelykheid. Moet dit nie verwar met die stelsel van communisme nie. Die stelsel van communisme wil propageer dat allemaal gelijk het. En die ken die stelsel werk eindelijk so. Partij is gelijk en ander is meer gelijk. Dat is nie Afrikaanse woord nie. Dit is die ideologische woord. Waarin omtrent niemand het nie en een paar het alles. Dit is nie een Bybelse stelsel nie. Want die armoede is so geweldig en die skeidslyn tussen ryk en arm is so geweldig, dat wat gebeur is, hulle het niks, en dan gee hulle 'n bietjie brood, en dan sê hulle dankie vir die bietjie brood. As hy ons dan vir die bietjie brood gegee, hier dan iets. En ons bly wees oor hulle wat vir ons daarom 'n bietjie brood gee, terwyl hulle swem in hulle rykdom. Dis nie omgee nie. Dis selfsug. Dis nie 'n sagte hart nie, dis 'n verharde hart wat sê, almal moet swaar kry. Ons sit net nog by die swaar kry. Ons hou jou daar. Dis nie 'n Bybelse stelsel nie. Communisme voldoen nie aan die Christelike lewens- en wêreldsbeskouing van almal moet hê nie. Gelykheid is wanneer ons min kan hê, maar niemand het te min nie. Dis wat vers 15 sê. Soos geskrywe is, hy wat baie gehad het, het nie te veel nie. En hy wat weinig gehad het, het nie te min nie. Ek herhaal vers 15. Hy wat baie gehad het, het nie te veel nie. En hy wat weinig gehad het, het nie te min nie. Dit is gebalanceerd. Ons kyk na Suid-Afrika, in die landskap van Suid-Afrika, en ons kyk oor alle volke, tale en kulture, en ons sê, party het baie te min. Party het baie te veel. Waar is die hand? Waar is die hand? En die Christelike lewens- en wêreldsbeskouing is gebaseer op Christus. En hy is die kandelaar wat staan. En daarom waar die gemeente is, is die hart. En waar die hart is, is die lewe. Nou kom ek by die bedelaar en vraag, waarom staan jy hier? Waar is jou kerk? Vandag? Weet hulle, jy staan hier vandag? Het jy 'n tuiste, my broer? 'N geestelike tuiste? Want waar ek vandaan kom, het ons nie 'n stelsel waar jy aan niks behoort nie, jy behoort aan die Here. En waarom skakel jy nie in by die stelsel van die Here nie? Ons het net een meganisme. Die wêreld staan 'n stelsel voor van maatskaplikheid, sonder gebondenheid. 'N kaart met 'n rekeningkie wat elke maand gevul word, waaraan baie afhanklik is. Maar waar is die kerk? Op een stadium in die ou dae, is daar gesê dat oor die 70% van alle Suid-Afrikaners 'n Christen is. Was die armoede soveel ligter toe as nou? Wat 'n arm het die kerk van Jesus Christus uitgereik aan ons medebroeders en susters? Was ons koskaste toe so vol weens die behoeftes? Nee. Jy kan gaan kyk, die barmhartigheidsgevalle was nog minder as nou. Nou is ons net te trots. Ons wil nie hê, ons moet gehelp word in barmhartigheid nie. Maar wanneer ons nie uitreik weens die nood van 'n wêreld nie, en ons het 'n geestelike nood voor ons 'n fisiese nood het, lank voor ons 'n fisiese nood het. En ons het 'n gebondenheid aan 'n geloofsgemeenskap van 'n huisgesin, lank voordat ons in die moeilikheid kom, dan sal hulle sien ons is besig om in die moeilikheid te kom. Maar hulle kan dit nie sien nie. Ons is nie gebonde aan mekaar nie. Ons leef ver verwyderd van mekaar. Ons is die gebroke huisgesin van die Here sigbaar in die wêreld.
Geliefdes, kerk ek kwyn nie, geloof kwyn. Want die kerk word te klein as wat die mense is wat glo, dat die Here Jesus sorg. Ons het hoop verloor in die Here Jesus, want ons sien hom nie meer raak nie. Ons weet nie waar hy is nie. Daarom het ons die maklike bord. Ek het 'n huis. Ek bly in 'n huis. Ons het nie baie nie. Ek wil graag werk. Niemand sê ek wil graag kerk nie. Mag die Here ons rig daartoe, dat ons sal sien, sy barmhartigheid is veel groter. En sy sorg is veel wyer. Want hy het al die besittings reeds in sy hand. Hy sal voorsien. Mag ons opnuut besef, en in dieselfde dankgebed as wat Paulus hierso in die gemeente sê, dankie vir julle werk. Steeds vir mekaar sê, dankie vir die werk. Maar laat ons oë nie toegaan nie. En laat ons die barmhartigheid raak sien. En laat ons die evangelie verkondig dat Jesus sorg. En daarom is my hand oop. Want ons is naby mekaar in die huisgesin van die Here. Want op geen basis kan die kerk verder reik as 'n gemeentebasis nie. En dis waar ons nood lê. Mag die Here deur sy gees ons ook laat besef hoe hy ons bewaar, hoe hy ons beskerm, hoe hy die wêreld in sy droefheid en nederigheid en sy gebrokenheid steeds dra. Aan hom alleen die eer. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here, wanneer U hierdie saak oor ons hart bring, deur die Gees wat kragtig werk, om soos Paulus van ouds te kan sien, dat U 'n wil geskep het by mense om te dien, om te bedien. So bid ons vir die gemeenskappe waarin ons woon, dat U 'n hart sal skep van omgee vanuit Christus se barmhartigheid. Gestruktureerd binne gemeentes of ongestruktureerd vanuit huisgesinne wat glo. Dat ons U sal eer en verheerlik in die dankbaarheid wat ons wys vir die wêreld wat ons dien en bedien. Heer, ons het U liefde so nodig. Ons het ontferming so nodig. En ons het nodig dat hierdie wil aangeskakel kan word van gesin, tot die hele gemeenskap hierdie hart besit. Ons bid vir die Gees wat kragtig sal werk, Here. Dankie, Here, vir U goedheid. Dankie vir U guns. Aan U die eer en die dank. In Jesus naam. Amen.